Ons gaan vanmorgen aan met ons reeks oor wat ons laatste keer gesê het oor transformation, so 2 weke terug. En ons het daar gepraat oor herkenning, hoe om God te herken in jou lewe en in alles en om jou en in die omgewing en so, as jylle kan onthou, dat ek sal God herken. En ons het laatste week het ons nou toe Vadersdag gehad en van het ons gepreek, maar vandag gaan ons weer aan met ons transformation reeks. En vandag praat ons oor luister. En ek dink, dit is 'n baie belangrike ding, so spits jou ore vandag en luister. Want dit is baie belangrik hoe ons luister. En, ek wil hê, jy moet saam met my blaai en ons gaan daar 'n tekvers lees. Deuteronomium 6 vers 4 tot 9, maar ek wil begin by 3. Deuteronomium 6 vers 3 tot 9, wat die volgende sê: Hoor dan, Israel, en onderhou dit sorgvuldig, dat het met jou goed kan gaan, en dat jylle baie kan vermenigvuldig, soos die Heere, die God van jou vader, jou beloof het, een land wat oorloop van melk en honing. Hoor, Israel, die Heere ons God is die enige Heere. Daarom moet jy die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. En jy moet dit op jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit. En as jy op pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan, ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. En jy moet dit op die deurposte van jou huis en op jou poorte skryf. Tot sover. Nou, iemand het die volgende gesê: Our task is to listen to the news that is always arriving out of the silence. Nou ons begin ons lewens deur te luister na die vele geluide wat ons omring wanneer ons in die baarmoeder is. Hulle sê, 'n kind kan alreeds dan hoor wat rondom aangaan. Maar dan sê hulle ook, volgens 'n navorsing, dat die laaste vermoë wat afgeskakel word wanneer jy sterf, is om te luister. Maar die probleem met ons vandag is, ons leer om te begin om te luister, en ons, wanneer ons sterf, skakel ons af om te luister. Maar die tussene pause van ons hele lewe is ons so baie dinge wat ons sien in die lewe, dat ons nie die tyd het om te skaaf aan die kuns om te luister. Die kuns van luister verg een ding om verder te strek as om net te hoor. En hoe baie van ons sê, en ek het as spurs en my vrou nogal gekom en dal, dat ek op Facebook het ding gepost, dat ons luister, ons hoor wanneer mense praat, maar ons neem nie in wat hulle sê nie. En ek het 'n beker gepost wat sê, when people talk to me all the time, I'm thinking about surfing. Hoe baie goed, wanneer mense met jou praat, dink jy nie aan ander goed nie. En dan sê die persoon vir jou, hoor jy wat ek sê? Dan sê jy, ja, ek hoor wat jy sê. Maar daar is 'n verskil tussen hoor en luister. Nou luister volgens die woordeboek, hart, is om met aandag te hoor. En in Afrikaans is daar natuurlik 'n ander pragtige raakbetekenis van die woord luister, wat glans, glooi of skittering beteken. En
'n teks in Genesis sê, 8 vers 1, die sterrepracht is by u nag, hoe heerlik ook al luister. Mense praat ook van om luister te verleen aan 'n gebeurtenis deur jou teenwoordigheid. Nou is dit nie 'n baie mooi samenvatting van al hierdie goedie, dat al hierdie luister aspekte van betekenis eintlik maar by mekaar kom. Nou wil ek jou vat nou wat ons gelees het. Nou daai wat ons gelees het, was 'n baie belangrike en nog steeds vandag belangrike gebed van die Jode wat genoem word die Shema gebed. Maar daai wat in die Afrikaans vertaal is met hoor, is eintlik die regte woord daarvoor, die vertaling volgens die grondtaal, is luister. Luister, Israel. Wat beteken, jy moet nie net het hoor nie, maar jy moet dit doen. Luister, Israel. Luister, kind van God. En die sien, en ding is, die probleem vandag met die kerk waarin ons onszelf bevind, is dat ons nie meer luister nie, dat ons nie meer in die vermoë is om te luister nie, en omdat ons nie luister nie, en doen nie, is ons arm. En omdat ons so arm is, en ek gaan het vandag vir julle sê, hardloop mense na verskillende kerke en mense toe, om 'n geestelike quick fix te kry, omdat hulle te lui is, en te arm is, om self by God te luister en te kry wat God vir hulle wil gee. En daarom is daar soveel sogenaamde apostels en profete en al hierdie goed in vandagse tyd, wat alle aan die snaakse goed aanvang om mense se aandag te trek. Maar sodra hierdie waarheid praat soos wat ons praat, wat ek probeer, dan is dit nie goed genoeg, jy word daar gesê, pastoor, jou kerk is gevrek. Dan sê ek, maar is omdat jou binneste gevrek is, en God nie leef daar binne nie. Wat jy luister nie. Wat God het nie ons geroep om achter een sogenaamde predikers aan te hardloop, en hierdie goed nie, God het geroep om te verstaan dat Jesus Christus binne in jou is. En dit is die centrale boodskap van Paulus, echt hier. En luister, bring mens op 'n plek, waar jy beginne, kom, het julle geweet, die woord persoon, kom van die woord personari af, wat beteken, sounding through. Ons is geskape, om by mekaar te luister, om mekaar te hoor. Die probleem is vandag, is dat ons allemaal wil graag gehoor word. Ons allemaal wil een merk in die samenleving hê, en ons wil op een of ander gebied gehoor word. Dis wie ons is. So ons sal enige iets doen en sê om gehoor te kan word. Al is dit negatief. En dit is in die siek samenleving waar ons onszelf bevind. Maar ons het verloor om die regte manier te luister. En dit is, ons moet leer om te luister. Ons moet die kunst van luister ontdek om jouself, ander en God se hartvibrasies te kan hoor in ons lewe. Jy sien,
wanneer ons kan na mekaar toe praat en wanneer ons na mekaar toe kan gee, dan plaas ons lewe in mekaar. Wanneer ek leer om te luister, ervaar ek 'n soort van lewe, want dit is 'n lewe wat nie net van myself afkom en van ander afkom nie, maar van God afkom. En ek wil vir jou hoor, ek wil van jou hoor, as jy daar buite is, wat hoor ander mense van jou? Wat se ritmes hoor hulle? Wat se tune is jy besig om uit te straal daarna buite? Want jy sien, ons almal is op 'n tune. 'N Deentjie wat ons sing in hierdie samelewing, in hierdie wêreld. Jy sien, en ons moet op 'n plek kom waar ons selfs, jy weet, soos 'n dowe kan kom. Het jy al 'n dowe persoon gesien? Dat hy so mooi ingetune is, dat hy kan beter hoor as wat mense met die fisiese oor kan hoor. Ons moet nie net met 'n fisiese oor ingestel wees nie, maar ons moet regtig leer om met 'n geestelike oor te hoor dit wat God vir ons wil fluister in ons ore. Maar ons is so gebesig met al hierdie geraas in ons lewens en in ons gewin, dat ons nie meer geleerd is om te kan hoor wat God in ons harte van ons lewens wil fluister nie. En dit is hoekom ek dink een van die redes hoekom die samelewing en die kerk so siek is omdat ons nie meer die God se waarheid in ons lewens hoor fluister nie. En God nooi ons in transformasie om werklik waar te kan hoor wat God vir my en vir jou wil sê in ons harte. Hulle sê daar's 'n siekte vandag in ons samelewing. En die siekte waarmee ons is, ons is gedurig omring met die geluide en die geraas van die samelewing en om ons. Dat hulle sê dat ons in 'n staat is waar ons ook in ons privaatheid so gebombardeer word met geraas dat ons het ons hele menswees verruit mag doen. Hulle noem dit iPod syndroom. Het jy al gesien, ek het nog al gesê, wie die rugby gekyk? Ek het nog al die rugby gekyk. En dadelijk toe die ouens daar van die bus afklim, sien ek, en ek het dit nog opgetel, met oorfone op hulle ore en om hulle. Ja, natuurlijk is dit nou om hulle te laat fokus. Maar so kan ons nie meer fokus sonder om gefokus te wees. Maar ons moet geraas in ons ore hê om te kan fokus. En hulle en jy al gesien in die strate goed hoeveel mense loop deesdae met oorfone. En hulle sê daar's in ander lande het die polisie het die sindroom geïdentifiseer met 'n fenomeen van mense wat doelbewus hulle gehoor afsluit van straat en ander geluide. Hoe wat noem hulle? The pedestrians. En hierdie mense loop hy net die gevaar om hulle af te sluit van al die gevare van die straat en al hierdie goede, want hulle sê as gevolg van hierdie goed in hulle ore, kom hulle in ongelukke, loop hulle voor busse en al hierdie goed in, want hulle kan nie hoor wat rondom hulle aangaan. Maar ek wil verder gaan. Mense loop nie meer net die gevaar in dat hulle voor fisiese goed inloop, maar hulle loop die gevaar in dat hulle nie meer kan hoor wat die binne in aangaan nie. En as jy afgesluit word met jou gehoor van die binne, is jy op 'n eiland waar daar niks meer aangaan in jou lewe. Hoeveel mense van ons is al jare al vasgevang op 'n eiland wat
my gehoor is afgesluit van wat hier binne aan aangaan. Dat een ding wat ons leer in die afgelope tyd is, as jy sê jy's 'n kind van God, is Christus in jou. En as jy afgesluit word van die binne, is jy afgesluit van God af. Wat hoor jy? Sê die probleem is waarin ons in hierdie samelewing leef, is dat ons, omdat ons nie die ritmes van die lewe ken en die ritmes van God in ons lewens ken nie, het ons in 'n ritme ingegaan wat uit tune is. Maar omdat dit so ritme is en ons dit moet so volhou, wat ons moet byhou met hierdie lewe wat aan ons gebombardeer word, die ritme van die wêreld, want as ek nie in die ritme van die wêreld is nie, kan ek nie oorleef nie, kan ek nie survive nie, het ek 'n vals ritme aangeleer en nog as 'n passie daarby om net te kan oorleef. Maar dit maak dat ek op 'n plek kom en ek kan nou al meer verstaan hoekom is ons samelewing op 'n plek waar ons is van moegheid, want ek is heeltyd besig met 'n verkeerde ritme om in aan die gang te bly, en dan het ons vakansies en op vakansies kan ek in elk geval nie afskakel nie. Want wie van julle was al op vakansie en kom jy terug en jy's elk van maar net nog steeds so moeg so wat jy voor die tyd was? Want ek kan nie afskakel nie, want ek is besig met 'n verkeerde ritme. En God hoop vir my en vir jou om te sê, luister en hoor die tune van God in jou lewe, sodat jy in die regte ritme van die lewe kan inkom, en God sal vir jou sorg. Al is die ritme van die ekonomie wat, al is die ritme van die wêreld wat, as jy ingeskakel is by God, het sê sy woord, sal hy vir jou sorg. En ek preek dit vir myself ook, want ons is maar net mens. Maar ons moet leer om te luister. Ons kan nie ons doel op die aarde bereik en funksioneer as ons nie leer om te luister nie. So ons moet leer om werklik ons ore te spits vir ons eie harte, maar ook vir mekaar se harte en vir God se harte. Want God het vir my en vir elkeen van jou geroep om ingeskakel te wees en ook die seer en die lyding in ander mense se lewens ook raak te hoor, sodat ons Christus kan hoor en kan gee met die regte ritmes na ander mense toe. So ons moet op 'n plek kom waar ons regtig waar ons sê, Here, ek kom in die stilte, dis hoekom ons daai liedjie gesing het, na U toe, sodat ek geoefen kan word om te hoor wat U vir my en my lewe wil gee. Ek wil afsluit vanmôre met 'n teksvers. Psalm 4 vers 4. En ek wil dit vir jou in die Engels eers lees en dan in die Afrikaans. When you are on your bed, search out your heart and be silent. Spreek in julle hart op julle bed en wees stil. En ek wil jou uitnooi vanmôre. As jou lewe en jou hart is gejaag, maar jy voel afgesny, nooi God vanmôre vir jou en vir my. Dit sê luister, sodat jy kan hoor wat God in jou lewe wil sê. Sodat jy in die tune kan kom met die ritme van God. Sodat jy sy hart kan ken. Ek kan weet wat is die wil en die plan van God in jou lewe, sodat jy daar buite kan leef
volgens Gods plan en wil, nooi ek jou vermoede te luister. Maar nie net te hoor, soos wat ons as mans doen nie, maar ons luister, ons hoor, maar ons luister nie. Vir al het jy, ja, ek sien die vrou sê gauw vir ja. Die kinders ook, ja, want alles hulle sê, sal jy gauw na jou weg maak? Ja, ek sal. Maar ons die beloof nie, ek het al 6 maanden nog steeds, ek het ons gehoor. Nee. Maar laat ons al luister en doen. Dit is waarna toe God ons roep. Ok. Ja, baie dankie dat jy ons nooi om te sê, ja, jy praat nog steeds met ons. Jy is nog steeds bemoei met ons. Jy bring nog steeds 'n lewe in ons, na ons toe. En jy nooi ons in om in hierdie lewe in te kom saam met jy en te hoor wat God in ons harte kom fluister, sodat dit in ons harte kan gefluister word na buite toe, na ander mense se harte toe. Nooi ek Here, ek bid ek Here dat U vir ons sal help om ons oë oop te maak dat dit ons kan hoor. Ja, dat ons nie sal afgestomp raak as gevolg van al die geraas en al die goed in ons lewens nie. Maar dat ons het sal luister wat God vir ons wil sê. Bid ek vir oggend, Here, dat U ons sal help om op plekke in ons lewens te kom waar ons gedeeg in kommunikasie met God sal hê. Dat ons sal ontdek die Christus in my is ook deel van my. En dat ons deel is van hierdie koninkryk waar daar 'n vibrasie van lewe is wat my in ritme bring sodat ek die regte lewe kan doen. Bid ek dit toe in elkeen se lewe. In Jesus naam. Amen.